Dit is tyd vir volgens Koerant en media besprekings en Gert van Westhuizen sluit volgens ons aan. Goeiemôre Gert. Goeiemôre Jennifer en môre Pier. Oom Ben. Mens moet ook maar die goeie uitlaat. As jy so kyk na die nuus nie. maar Gert, jy daarom vir ons 'n paar goeie stories wat ons nou later by gaan uitkom, soos byvoorbeeld die kat. Maar ons moet nou eers begin by iets ernstig en dit is die waterprobleem. Ja, ietsie waaroor die regering nou al baie lank al gewaarsku is. Doen iets aan ons water, doen iets aan ons water. Nou sê David Maslobo, die adjunkminister van water en sanitasie, die situasie het ons nou ingehaal. Wat 'n verrassing. Ja. Want jy weet dit is regtig ernstig. Ons jy weet byvoorbeeld verouderde waterinfrastruktuur wat miljarde gaan kos om te vervang. Lei daartoe dat daar tans 44% van water in Johannesburg weens lekkasies verlore gaan. In Tshwane is die getal 34% en Ekurhuleni 35%. So dis verskriklik baie water wat verlore gaan. Ja. In Johannesburg is omtrent die helfte van die water wat verlore gaan. Weet, die regering het nie tred gehou met watervoorsiening en bevolkingsaanwas nie. En jy weet, maar Klobo sê nou in die laaste kwartaal van 2023 gaan ons begin om bykomende kapasiteit te bou en so wat 600 megaliter water per dag sal dan beskikbaar wees. Jy weet, ons kry maar water van Lesotho af en gelukkig het dit nou weer begin reën ook, wat die krisis, wat 'n moontlike krisis in Gauteng gaan oplos. Maar as ons nou kyk na plekke waar daar oral waterkrisis ontstaan het, Kaapstad, Kebega, Gauteng, jy weet, en ons is 'n droë land en ons gaan weer seker een of ander tyd 'n verskriklike droogte binne gaan. Dan gaan ons groot sport sien, dink ek. Die waterverskaffing is nou al hierdie afgelope ruk 'n groot probleem. Ja. Maar vir dekades nou wil ek sê voor dit is die reulering 'n groter probleem. Ja, ja. Dis wel asof dit met hulle nou begin bewus raak die regering dat waterverskaffing 'n probleem is. As hulle skielik nou begin agterkom sien hoe sê groot verrassing, daar's 'n probleem. Maar ek dink nog nie hulle het nog geen fokus op dan die na die gebruik daarvan wat gebeur met daai water. Ja. Ek bedoel in die Klipspruit in Soweto, dit is nou net rou oor die riool wat daar loop. Daar is geen poging. Maar eintlik hou die twee verband met mekaar, nie, want jy het water nodig om riolering effektief te doen, jy weet, en dit gebeur nie. Maar dit kan tot groot gesondheidsprobleme ook aanleiding gee, weet. En die mens wil nou sien jy ook riviere wat besoedel is. Soos byvoorbeeld die Vaalrivier waar al lank probleme daarmee is nou in Durban ook met die riool wat in die see loop en so. Ja, so dit is 'n groot probleem en is iets waaraan dringend aandag gegee moet word. Eintlik moes daar al lank al aandag gegee gewees het aan dit. Maar nou ja, kom ons hou maar duim vas en hoop iets gebeur. Ja, absoluut. Ten minste het hulle nou gesê hulle besef daar is nou 'n groot probleem. Ja. So die besef het nou ingetree, so nou gaan die plan kom hopelik. Ja, maar regerings hulle besef goedertjies, maar dan vergeet hulle weer gou-gou daarvan, maar besef dit voor die Desember verkiesing. Ja, regerings is maar eintlik oral in die wêreld dieselfde, dink ek. Ja, dis baie waar. Gert, ons moet praat oor Noord- en Suid-Korea, want daar's nou vier pyle heen en weer. Heen en weer, ja, gister was omtrent 30 van Noord-Korea van Suid-Korea 'n bietjie teruggeslaan. Ek sien vanmôre ons of hulle tyd was dit nou seker al donderdag gewees en daar was nou weer twee wat afgevuur is deur Noord-Korea en Japan het bekommerd ook begin raak en het gepraat van mense wat ontruim moet word. Weet, ek weet nie hoe die situasie opgelos gaan word nie. Jy het eintlik baie koelkoppe nodig hier. Ja. Ek weet nie of daar genoeg koelkoppe in die wêreld oor is nie, want Noord-Korea is nou weer kwaad want Suid-Korea hou 'n geweldige groot militêre oefening saam met die Amerikaners en hulle sê dis nou 'n verskoning om kernwapens teen Noord-Korea te gebruik. Noord-Korea het nog altyd kernwapens gehou as hierdie hy weet hy dreig ander lande daarmee af en hy voel hy beskerm sy eie veiligheid daarmee. Hulle het nie soos Peer reg opmerk eers geld om kos te koop nie, maar hulle het baie geld ondanks die sanksies wat teen hulle toegepas het, hulle nog geld om kernwapens te ontwikkel. En daar's nou lyk my 'n derde kernwapenontwikkelingsprogram wat van stapel gestuur gaan word. Maar dit is in 'n baie malligheid. Dis 'n mooi Engelse woord daarvoor volatile deel van die wêreld, nê? En enigiets kan gebeur, jy weet, in Kim Jong-un is 'n man wat ek weet nie, hy dink ek stuur hom na niks anders behalwe aan wat hy wil hê nie. Absoluut. En dit is wat hom gevaarlik maak. Ja, definitief. En wat vir my interessant was, soos jy sê, hulle het gesê Noord-Korea het gesê dis nou die nagevolge toe hulle nou eerste pyle afvuur het. Ja. Dit was die nagevolge omdat die militêre, jy weet, opleiding gebeur in Suid-Korea saam met Amerika en so aan. Maar wat interessant was ook 'n artikel sê dis die eerste keer sedert die oorlog tussen twee Koreas dat hulle daai lyn oorskry het. Gewoonlik stuur hulle die vier pyle af in ander rigtings. Ja. Nou is dit eintlik ek dink nader dat praat van iets soos 60 km om te. Ja, dit was naby aan 'n stad waar dit geval het, baie naby en dan dit val in internasionale water op nie in internasionale water nie, maar in Suid-Korea se jy weet grondgebied maritieme area. Maritieme area is 'n mooi woord. Die mense moet besef dat niemand skiet fisies nou na 'n stad toe hier in die stadium. Hierdie is nou maar net 'n klomp. Ja, ek dink is maar dreigemente. Kyk hulle is kwaad vir mekaar, gooi 'n klip in die bos daar en sê oppas vir jou.
Ja, dis maar wat hulle doen, jy weet, is nou soos Donald Trump destyds en Kim Jong-un wat toe hy gesê het hy gaan dinge afstuur, toe sê Trump maar sy knop is groter en my wapen is groter, jy weet, dis maar 'n voortsetting van daai tipe dreigemente en spierbultery, jy weet. Ja. Die res van die wêreld hou hulle asem op. Presies. Gert, die groot vraag is, moet ons steeds net groente eet? Nee, Peer, ons kan nou net vleis eet, dan vleis. Vleis is nou goedkoper. Ek dink nie ons dokters gaan saamstem nie, maar Sjanje, jy weet, dit raak nogal 'n probleem met kos wat so duur word nie. Ek sien sekere soorte vleis sê die brug is nou 'n bietjie goedkoper, maar dit is nou so stowe vleis. Maar as jy nou kyk na 10 kg sak eie wat R21.57 kos, dis 23% duurder as in September. Dis baie wat dit opgaan. As in laas in 'n maand tyd. Ja. En jy weet eie is die basis vir baie voedsel disse wat mense maak. Gebruik jy eie voor, jy weet, en 'n 10 kg sak botterskorsies is 21% duurder en 5 kg sak wortels is 10% duurder. So die goed word al hoe duurder en duurder. Lyk my daarom die algehele prys van 'n kosmandjie het afgeneem so klein bietjie. So dit is daarom 'n bietjie, jy weet, goeie nuus daarsom, maar nou ja, dit gaan op die oomblik nie baie goed nie, maar tomaties is dan 15% goedkoper, mieliemeel is goedkoper, currypoeier is goedkoper en dan lyk my is kookolie ook besig se pryse om bietjie te daal. Daar was ek oor verbaas en eintlik baie dankbaar om te hoor dat kookolie uiteindelik so bietjie begin val, want dit het baie gestyg. Ja, dit het dan verskriklik duur geword nie. Jy weet, en dan maar dan kyk mense ook as jy nou skoonmaakmiddels moet bysit nie, dit het ook so effens gedaal, maar dit bly maar nog steeds baie duur nie, skoonmaakmiddels. Jy weet, 'n mandjie skoonmaakmiddels sê die brug nou het R890 gekos. Dis nogal baie. Dis baie geld. Net aan skoonmaakmiddels nie. Ja. Absoluut. Gert, maar as mens so kyk na daai pryse, besef mens ook, ons is nie die enigste land in die wêreld waar mense tans sukkel nie. As ons kyk na Brittanje, sukkel hulle ook op hierdie stadium. In Brittanje is dit 'n groot probleem. Jy weet dan wat het 'n groter probleem raak omdat mense nie meer kan uitkom met hulle salarisse, dan nie leen hulle geld. Of hulle gebruik hulle kredietkaarte om geld te koop en vandag word daar weer kos te koop. En vandag word daar weer 'n aankondiging gemaak oor die rentekoers en as dit styg, beteken dit al daai skuld wat jy maak gaan moeiliker word om terug te betaal. Dit gaan duurder word om terug te betaal. Mense kan ook nie hulle energie rekeninge meer bekostig. Sure. Die mense gaan nie meer uit nie. Hulle bly by die huis. Nou bly maar by die huis al is dit koud daarso want jy kan die plek nie warm maak nie. Jy weet maar dit is alles die gevolge. Dit is mense nou mooi kyk, dis die gevolge maar van 'n klomp goed wat saamspeel is Brexit waar 'n klomp leuns vertel is om mense te ooreed om teen die Europese Unie te stem, dan kyk jy na die populistiese ekonomiese beleid wat Liz Truss wil toepas wat heeltemal amok veroorsaak het. Jy kyk na die oorlog in die Oekraïne wat Brittanje baie geld kos want hulle help die Oekraïne, jy weet dit skep die onsekerheid, dit maak energie duurder. So dit is soort van ook 'n soort van 'n perfekte storm wat die mense daar tref en hulle kry regtig baie swaar. Sjoe. En ek sien ook in 'n artikel baie mense het gesê, weet hulle dink Liz Truss is een van die hoofoorsake van die onstuimigheid eintlik op hierdie stadium. En ek dink wat nog vir my skokkend was in 'n artikel was die hoeveelheid 18 tot 34 jarige ouderdom wat veral sukkel om hulle rekeninge betaal toe hulle praat van die verskillende ouderdomsgroepe. Was die 18 tot 34 wat baie meer sukkel as die ander ouderdomsgroepe. En interessant ook mense verloor hulle vertroue in politici nie. Dit was want ek sien hulle daar so 'n ou wat 'n cost of living kundig is, hulle lewenskundige op die gebied van lewenskoste, hulle vertrou hom meer as wat hulle die politici vertrou. Lyk dit vir my om vir hulle raad te gee en hulle leiding te gee om daar uit te kom, maar dit is 'n groot probleem, weet, want jy begin met 'n agterstand, 18 tot 34, jy begin met 'n agterstand. Absoluut. Gert, dan die VSA verkiesing. Sake lyk maar sleg vir die demokrate. Dit lyk nie baie goed vir die demokrate nie. Jennifer, maar ek het nou 'n boek gelees, Die Imposters, wat gaan oor die republikeine. Dis net verstommend nie. Die republikeine stel glad nie belang in enigiets anders as om te regeer nie. Hulle het nie 'n plan nie. As jy nou mooi kyk na die tyd van Trump, na die tyd van Obama self en nou met Biden ook. Hulle het net nie planne nie. Hulle kom met al hierdie lawwe idees vorendag. Dan vra iemand vir hulle, maar hoe gaan jy dit toepas? Hoe gaan dit werk? Nie, maar ons weet nie. Ons sal sien, dit sal regkom. Soos Trump gesê, dit sal regkom. Die virus sal weggaan. Jy weet, die ekonomie sal verbeter. Dit is nogal problematies, maar dan die demokrate lyk my maak ook die mense baie opgewonde nie. Ek sien Biden se gewildheidssyfer is af van 46 na 42%. 61% van kiesers wat ondervra sê hulle dink nie Biden gee genoeg aandag aan die mees knellende probleme nie. Dan is dit lyk my 7 uit 10 mense dink dinge gaan die net 28% van mense dink dinge gaan goed of redelik goed. So 7 uit 10 dink dit gaan nie goed nie. Jy weet, en mense vertrou ook nie meer politici daarso so goed nie. Jy weet, maar daar is geweldig baie spanning in Amerika. En daar's ook so 'n bietjie van 'n Trump babbelas, nee? Ja, daar is 'n bietjie van 'n Trump babbelas, dis reg. En dit lyk my, maar jy weet, ek dink hy staan nog sterk daarso. Kyk, hy het meer as 70 miljoen stemme gekry.
ek dink die Republikeine het regtig, jy weet, as jy kyk hoe hulle agteruit gegaan het deur die jare, dit is eintlik verstommend om te kyk hoe die party half ook gekaap is deur mense soos Trump. Ja. Jy weet, as 'n mens net kyk na die beleid en die beleidsuitvoering, dit is net verstommend dat Amerika daai 4 jaar oorleef het, dink ek, sonder enige blywende skade. Jy weet, dink dan net as Trump aan bewind was, byvoorbeeld ook met die Russiese inval in Oekraïne. Nou het jy eintlik sterk mense nodig, mense met koelkoppe. Ek weet nie of Biden die oplossing is nie, want dit lyk vir my hy moet baie keer ook maar liewers minder praat, want hy sê gewoonlik die verkeerde goed, hy sal baie oud. Ek weet nie, dit is vir my net geen wonder mense verloor vertroue in politici nie. Absoluut, haar definitief. Gert, op 'n heeltemal ander noot, kan mens jou perd na 'n kroeg toe vat? O, magies, lyk van die dierebeskermingsverenigings daar is bietjie kwaad oor die Grand National wenner se eienaar Joe Hanlon, die perd se naam is Hewick. Toe hy nou die $500,000 prys gewen, dat nogal baie geld, toe hy nou thuis kom, het hy hom nou in 'n kroeg ingevat. Die perd is nou 7 jaar oud, hy het hom blykbaar voorberei vir sy kroeg besoek. Ek weet nie mooi hoe doen jy dit nie, en hy het bietjie daar aan 'n Guinness gelek, lyk het vir my peer bietjie skuim afgelek. Dus... Ja, die afrit gesê, hy het nie sy lippe oopgemaak, hy het nie die Guinness teen sy mond gehad, maar Pita is kwaad. Ja, hulle is baie kwaad. Hulle sê, jy weet, dit is baie traumaties, dink ek, vir 'n perd om so in te gaan in so 'n openbare plek met so baie goeders wat rondom hom gebeur. Jy weet, eintlik wil hulle dit kalm en rustig hê. So ek weet nie, dit is 'n moeilike ene daai. Jy weet, hy het nou seker gedink, hy doen nou maar net 'n goeie ding, bring die perd soort na die ondersteuners toe. By die huis, ja. Ja, by die huis, en nou gebeur dit. Ek weet nie, dit... Ja, ek is nou nie 'n perdkenner nie. Ek sal ek nou erken. Maar ek kan nou nie dink as jou perd, want daai is natuurlik 'n baie belangrike perd, 'n duur perd wat resies hardloop. Ek kan nie dink dat daai eienaar sommer net sy perd sal waag wat vir hom $500,000 wen nie. En miskien nog $500,000 in die toekoms kan wen. Ja, nee, ek dink regtig hy sal baie mooi na die perd kyk. Ja. Pita is baie ontsteld, hulle sê jy lei nie 'n perd so in 'n kroeg in nie, en dat daar's net een uitgang en dit is beknop en die perd kan nie hanteer nie. Tog, daar sê ook in die artikel die onlokte instap die mense stil geraak en foto's geneem. Ja. Pita is kwaad oor die foto's ook. En ek wonder of hulle kwaad is oor die resiesry ook as al 50,000 mense is wat gillend skree en foto's neem. Ja, en die perd word daar ook in 'n klein hokkie gesit voor hulle losgelaat. Maar hulle is waarskynlik daar ook kwaad. Ja, hulle is waarskynlik daar ook seker kwaad, ja. Gert, ons moet eindig met 'n goeie storie. Ja, die arme kat in Kaapstad wat teen 'n telefoonpaal opgeklim het en toe die nooddienste, toe kon hy natuurlik weer nie afkom nie, tipies kat. Klim op, maar jy weet nie hoe jy gaan afkom nie, toe die nooddienste daarsoop met 'n ongeluk besig. Toe sien hulle die kat en toe het hulle klaar vir die mense gesorg wat wat in die ongeluk was, en toe help hulle die kat afkom. Jy weet, die een brandweerman wat op is, hy het katgelykies gemaak en die kat probeer kalmeer, en toe gryp hy en druk hom soos 'n rugbybal onder sy arm. Maar die arme ding was gedehydreer en hulle het hom vir sonsteek ook behandel. Maar ten minste het hy daarom nou 'n gelukkige einde die storie. Hy het van die paal afgekom. Ag, dis ouelik. Ja. Ach, ek dink dis ouelik dat hulle kat. Ja, dit is 'n storie, want jy weet, van die heeltyd as 'n mens nou kyk na wat in die wêreld gebeur nie, dan dink 'n mens jy moet die heeltyd Pink Floyd as agtergrondmusiek speel, The Final Cut en Radio Chaos en The Species Amused Itself to Death, want dis presies die goed waaroor Roger Waters jare gelede gesien het. Dit, ja. So die kat bring 'n bietjie verligting. Die kat kom weer. Ja, die kat kom weer. Ja. Hy gaan seker weer op die paal opklim eendag. Gert, baie dankie vir die saamgesels. Ons waardeer dit soos altyd.